Week 1 tot 8 Desember aan Zeys eervolle vermelding prosastuk. Hulle het gelieg, uit die pen van Rian Grobler. Hulle het vir jou gelieg. Hulle het gesê vriendelikheid is swakheid. Hulle het gesê sagtheid beteken oorgawe. Hulle het gesê die enigste manier om te oorleef is om hard te word, om te brul, om te veg. Maar hier is die waarheid. Krag het baie gesigte en die stilste een is dikwels die sterkste. Dink daaroor. Enige iemand kan skree, enige iemand kan slaan. Dis maklik, maar om sag te bly wanneer die lewe diep sny, om medelee te kies wanneer woede soos vuur deur jou are brand. Dit is nie swakheid nie. Dit is oorlog. En jy wen elke keer wanneer jy weier om te word wat jou seermaak. Moenie daardie las van hul opinies dra nie. Hul oordeel is soos 'n klein hondjie se blaf, net geraas en geen byt. Dit wys hul gebreke, nie jou fondament nie. Jou waardigheid krimp nie omdat jy vriendelikheid kies nie. Jou waardigheid buig nie omdat jy weier om ander te breek, terwyl jy jouself bymekaar hou nie. Jou waardigheid behoort nie aan hulle nie. Jou waardigheid is joune, altyd joune. Hier is die waarheid. Krag is nie hard en luid nie. Dit is standvastig. Dis die kalmte in chaos. Dis die hand wat oplig in plaas van slaan. Dit is die stem wat sê, ek sal nie toelaat dat bitterheid my definieer nie. Jy definieer jouself. Nie die kritisie nie, nie die geraas nie, nie die wêreld wat hardheid aanbid nie. Jy, so wanneer hulle jou sag noem, glimlag. Wanneer hulle jou swak noem, staan hoër. Want elke daad van sagtheid is 'n verklaring. Ek is sterk genoeg om vrede te kies. Elke oomblik van vriendelikheid is 'n oorwinning. Nie teen hulle nie, maar teen die vrees wat sê jy moet verhard om te oorleef. Jy hoef nie. Jy kan sag wees en onwankelbaar, teer en onbreekbaar, sag en onstuitbaar. Jou waardigheid leef nie in hul applous nie. Jou waardigheid skuil nie in hul goedkeuring nie. Jou waardigheid is joune. En wanneer jy vriendelikheid dra, soos 'n pantser en sagtheid soos staal, word jy onaantastbaar. Nie omdat jy harder veg nie, maar omdat jy sterker liefhet. Jou waardigheid is joune. Besit dit. Leef dit. Laat hulle dit nooit wegneem nie. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.